Vertel jij mij, armvast zou mijn kop vol verdwal. Geef me richting in lijden, voor die er om mij kom al. Zet je arms om mij, naar daar die vreugde wil ik lang. Ga verdrinken mijn tranen, lieve Jezus, ik is bang. Jij is van mij, die melodie wat in mijn kop verskyn, voor te verdwijn. Maar die emotie van je hart zal bij mij blijven. Verloren in mijn geluidse gangen, op zoek naar mijn dierbare schat. Die plek van mijn hart verlangen, die rede vertranen wat span. Gebroken hart het ek na jou die teruggekeer. Ek was gekwees in my siel, ek was beseer. Sit jou arms om my, dat daar die vreugde wil ek lang. Ek gaan verdrink in my tranen, liewe Jesus, ek is bang. Jy is vir my die melodie wat in my kop verskyn en voor te verdwyn. Maar die emotie van jou hart sal by my bly. Verlore in my gelose gange, op soek na my dierbare skat. Die plek van my hart. 8 Mei 2022 en dit is Vrouwendag, en in Kruin gemeente wil ons elke vrou se lewe vier, elke dogter, elke meisie, elke vrou, of jy enkellopend is, getroud is, elke ma, elke ouma, of ouma grootjie. Ons wil vandag vir jou as vrou sê, jy is spesiaal. Jy is vir ons baie kosbaar, maar baie meer en belangriker as dit. In God se oë is jy kosbaar, en is jy spesiaal. En ek dink almal van ons dink vandag aan persoon wat in ons lewe baie groot rol gespeel het. En ek dink vandag aan my ma en hoe groot rol sy in ons vyf kinders se lewe gespeel het en in ons kinders se lewens. En hoe voorreg dit was om so 'n besonderse mens in ons lewe te hê wat ons met soveel liefde en deernis groot gemaak het. Elkeen van ons met ons eie geaardhede en persoonlikhede, en hoe dat die Here haar gebruik het om ons elkeen se lewens te slyp. Haar sagtheid, maar ook haar beginselvastheid, haar liefde vir die Here en haar bereidwilligheid om alles te doen om sy koninkryk uit te brei en in ons lewens vir ons groot liefde en waardering te kweek vir Jesus Christus as ons verlosser en as ons Heer. Nou, vandag gaan ons veral fokus op hoe praat ons met mekaar in ons huise en ons gesinne, by die werk, hanteer ons vroue in ons midde, maar ook vir jou as vrou. Hoe belangrik is dit nie dat ons tong in die hand van die Here sal gee as instrument? Want Jakobus sê vir ons, die tong is 'n vuur, en daar is 'n positiewe sy en 'n negatiewe sy. Vuur kan 'n wonderlike kaggelvuurtjie wees wat warmte gee, innigheid gee, lig en lewe, of vuur kan 'n veldbrand wees wat kan verwoes en wat kan seermaak. En vandag is die vraag, hoe kies jy as man, as vrou, as kind, hoe kies jy om jou tong te gebruik? As ons Jakobus 3 lees, dan sien ons dat hy baie sterk fokus op die negatiewe en die positiewe sy. En ons lees dit saam in Jakobus 3 vers 5. So is die tong ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie, maar tog het dit groot mag. 'n Klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur. En dan wys hy op hierdie negatiewe kante van hierdie vuur, wat dit kan doen, hoe dit kan verwoes en vernietig. En hy sê selfs alles wat loop en vlieg, kruip of swem, elke soort dier word en is al deur die mens getem. Maar geen mens kan die tong tem nie.
So hy waarsku ons, dit is nie so maklik om dit reg te kry nie. Dis 'n rustelose kwaad, vol dodelike gif. Met die tong loof ons die hemel, die Here en Vader, en met die tong vloek ons mense, wat is die beeld van God gemaak is. So uit dieselfde tong kom lof en vloek, hy sê, dit kan ons nie so wees nie, want een fontein gaan ons nou nie vars en brak water gee nie, of een vrugteboom gaan nie twee soorte vrugte oplever nie. Vyeboom gaan nie olywe dra nie, of een druiwestok vye nie, een brakfontein kan ons nie vars water gee nie. So, hierdie negatiewe sy is belangrik en dis nodig dat ons daarna sal kyk en dat ons versigtig sal wees en sal probeer om hierdie negatiewe sy ook te kan uitskakel. Een klein vuurtjie wat groot skade kan veroorsaak. In die San Francisco Chronicle het ek gelees van 'n geweldige veldbrand wat daar gevoed het en hulle het gesê dit kan deur verskillende dinge veroorsaak gewees het, dalk 'n weerligstraal of dit was as gevolg van swak onderhoud aan elektriese toerusting, is nie net by ons wat Eskom moeilikhede het nie, of dit kan net iemand wees wat sigaretstompie in die veld gegooi het, of homeless people wat vuur gemaak het en in die koue dit nie kon beheer nie. En toe dit eers vlam vat, was daar sterk winde. Ons kan maar net dink aan Knysna in 2017, die verskriklike brande, selfs Buffelsbaai het amper afgebrand, en daar die ontsaglike winde van 110 km in 'n uur het daar die vuur net verskriklik vinnig vorentoe gedruk en alles uit sy pad gevee. En dieselfde kan gebeur met ons woorde. Daarom is dit baie belangrik dat ons kyk na die verskillende maniere hoe ons kommunikeer met mekaar en hoe ons dit kan regstel. Gaan ek net kyk na die negatiewe sy en dan ook na die positiewe sy van ons woorde. Die belangrikste is, wie is jy? Want jy as persoon moet jou tong beheer. Jy as persoon moet besluit wie jy is en wat jy wil sê, hoe mense jou moet ken. Hulle ken jou aan jou woorde. Want jou woorde wys wat in jou hart leef. Maar wie is jy? Wat 'n soort mens is jy? Jakobus 3 sê vir ons, daar is wyse en onwyse mense. Is daar 'n wyse en verstandige mens onder julle? 'N man of vrou onder julle? Dan moet hulle dit toon deur goeie gedrag en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. Terwyl haar bitter en naaiwer en selfsug in julle hart is, moet julle nie daarmee spog dat julle wysheid het nie. Dan is dit nie die waarheid nie. Die soort wysheid kom nie van bo nie, maar is aardsinlik duiwels, want waar daar naaiwer en selfsug is, kom daar wanorde en allerhande gemeene dade. En natuurlik ook woorde, skerp woorde, woorde wat verhoudinge vernietig en afbreek. Professor Len Sweet het geskrywe oor ons mense en oor hoe mense vandag dink en leef. En hy het gesê, postmodern culture is filled with people who are less in love with their true selves than with their neuroses. Our issues stem mostly from not putting ourselves first, a lack of self-esteem. So word deur die sielkundiges van hierdie wêreld aan mense verkondig. En val ons ook as ouers, Christen ouers, partymal in, om nie dieselfde storie te vertel. Maar die navorsing wys vir ons dat kinders wat hierdie baie sterk selfvertroue en selfbeeld het, dikwels by die skole op ander kinders neersien. Dink hulle is beter. Ons ouers is ryker of het ons het beter klere, mooi nuwe sportskoene en dink hulle is so vlakkie hoër as die ander. En kan hulle baie maklik ander kinders boelie, afbreek of is hulle geneig tot rasisme of om aan dronk bestuur hulle skuldig te maak. Want hulle dink, die wêreld skuld hulle alles, ek is so oulik, en niemand kan my kritiseer, of vir my 'n vinger wys nie. En sy vraag is, waarna is jy op soek? Is jy regtig op soek na selfvervulling, geluk, of besef jy dat jy jouself moet verloor in iemand groter as jy? Dat jou skepper dalk beter as jy weet, hoekom hy jou hier op aarde geplaas het? Wil jy as 'n wyse mens leef, wie se woorde en gedrag deur wysheid gekenmerk word. Daarom is dit baie belangrik dat jy moet dink voor jy praat. Spreuke sê vir ons, as jy net eenvoudig praat voordat jy gedink het, dan is dit soos dolksteke. Dit kan mense ontsaglike skade berokken.
Dink maar net aan iemand wat vir sy vrou sal sê, ons moes net nooit by mekaar gewees het nie, ons moes net nooit getrou het nie. So daaroor gaan ons met mekaar praat. Dink hoe jy praat. Ons gaan kyk na mekaar se liggaamstaal. Hoe praat jy? Hoe kommunikeer jy self sonder woorde? Wat is jou stemtoon? En hoe kommunikeer jy in konflik situasies? In die eerste plek moet jy baie mooi let op jou liggaamstaal. Sonder woorde sê ons baie keer so baie. Jy is daar kwaad vir jou kind. Jy is teleurgesteld. En jy sê dit nie in jou woorde nie, maar op jou gesigsuitdrukking is dit so duidelik. Gesindheid word oorgedra deur ons liggaamstaal. Dis soos 'n vuurtjie wat jy aansteek en die volgende vuurtjie sal ook sommer dadelik so 'n swoosh geluid maak soos hy swaal aan die brand steek. En so kan dit verder en verder versprei. Daai gesindheid van liefde of respek of die gebrek daaraan. En as Hemingway se seun het na hierdie groot skrywer se lewe, jy weet na sy dood het hy 'n boek geskryf oor sy pa. En het hy vertel dat sy pa na sy wilde lewe en sy baie vrouens wat hy gehad het en die kinders wat hy gehad het, soms self geskok was. As hy so wegry van sy gesin en hy sien in sy triespieeltjie die verwese gesigte van sy vrou en sy kinders wat langs die pad agterbly. 'n Self-made man, 'n skatryk man, een van Amerika se grootste skrywers en helde, maar in sy persoonlike lewe 'n mislukking. Volgens Jakobus 3, 'n dwaas, omdat hy nie geleer het om sy woorde te tel en om sy verhoudinge in te rig volgens God se wil. Die tweede plek, jou gesin, jou stemtoon. Wat se stemtoon praat jy mee as jy praat met jou gesin? Dikwels voel ons skuldig en voel ons het dalk nou iets gesê wat ons kind gaan seermaak of met hulle gaan saamdra. En ja, ons doen dit soms, want ons word partymal kwaad of ongeduldig. As 'n kind se kamer vir die hoeveelste keer al deur mekaar is, of as hulle net nie wil opstaan in die oggend nie. Of as hulle sommer net dood eenvoudig te lui is om huiswerk te doen, of die selfoon net altyd belangriker is as die werk wat hulle moet doen, of hulle nie wil help in die huis nie. En daarom moet ons mooi dink hoe ons praat en of dit regtig is wat ons dink dalk oor, dalk sonder om dit eers te besef. En dan kan dit groot skade veroorsaak. En die Stanley het vertel toe hy 13 jaar oud was, het hy probeer om bofbal te speel en hy het saam met 'n groot groep kinders het hulle gaan sit in 'n ry en hulle het hom geroep om vorentoe te kom en hy het stellinge geneem reg om te slaan en hy kon dit net nie reg kry. Die afrigter het eenvoudig woedend gereageer en hom een kant toe geroep en voor al die kinders het hy gesê, Andy, you've got no backbone. En sy hele houding was van totale teleurstelling, frustrasie en hy het hom eenvoudig daar in die hoek laat sit. En van toe af het hy nooit weer aan kompeterende sport deelgeneem. Hy sê het eerst toe hy 25 jaar oud was, het hy besef wat die krag van hierdie woorde was en hoe dit hom as persoon, as mens benadeel het. Hy kon daar nog baie goed ook. In graad 8 was, het 'n onderwyser eendag vir my gevra, voor die hele klas, Danny, does your mother love you? En ek het gesê, yes sir. En hy het geantwoord, she must be blind. En almal het uitgebars van die lach. En hy was 'n grapkas. Maar ek onthou dit nog vandag toe. En nie, verseker het dit seer gemaak. Gelukkig was my ma in die middag thuis. En kon ek hierdie dinge dadelik met haar bespreek. So dit het my daarom nou nie jare gevat om dit te kon hanteer of agter my te sit. Maar nie die feit dat die mens dit nog onthou, wys dit het seer gemaak. Hoe kommunikeer jy in konflik situasies? Dit is soms nodig om te sê, maar so kan dit nie aangaan nie. Dat ons as man en vroue in ons huwelik met mekaar reguit en eerlik moet praat, ons oorspandeer dalk, ons leef nie gesond nie, ons eet te veel, ons sit te veel gewig aan, ons doen nie wat ons veronderstel is om te doen nie, ons maak nie genoeg tyd vir mekaar nie, ons leef dalk te haastig. En is dalk nodig partykeer om te sê, okay, kan ons net 'n bietjie stopstraat kry, kan ons net bietjie gaan sit en alleen gesels. En dat mens dan 'n lekker koppie koffie kry en sê, kom ons praat net hierdie saak uit, maar ek wil jou nie aanval nie.
ek wil net sê hoe voel ek en hoe beleef ek hierdie situasie. So pas op vir algemeen ons. Jy is altyd verbitterd, jy is altyd kwaad, jy is altyd moeg vir die lewe, jy is altyd moeg vir my. Sulke goed laat 'n ander persoon dadelik voel, as jy my seermaak, gaan ek jou seermaak. Jy val aan, ek gaan aanval. En dan in plaas van 'n gesprek word dit 'n geveg. Leer om rustig te wees. Leer om die probleem aan te spreek en nie die persoon aan te val of af te kraak of sy integriteit aan te tast. Onwyse mense laat toe dat hierdie selfsug en hierdie dinge hier diep binne maak dat ons eerder 'n vuisbal is om 'n hand na mekaar toe uit te steek. Ek het nou baie mooi video gekyk oor Moedersdag waarin die ma's vertel het hoe hulle gefrustreerd raak en voel baie keer dat hulle mislukking is. En nadat hulle gesels het, het hulle vir elkeen van hulle kindertjies gevra om te kom praat oor hulle ma's. En van hulle het gesê, my ma is die beste. Ek is so lief vir my ma. My ma beteken vir my die wêreld. Sy is die mooiste mens wat daar op aarde is. Die trane het geloop en aan die einde het van hulle gesê, ons het gedink ons maak groot mislukking en ons is tog dankbaar dat ten spyte van ons foute, ons kinders ons positief beleef en vir ons lief is. En verstaan dat ons hulle soms moet dissiplineer. Om hierdie gedeelte af te sluit oor die negatiewe sy, en die Stanley vertel van 'n baie besonderse jong man wat hy in sy lewe ontmoet het, wat 'n pragtige gesin en kinders gehad het, en toe hy hom vir Rik leer ken en hom uitvra oor sy lewe, toe sê hy, dit was nie so sy ouerhuis was nie. Hy het groot geword in 'n ouerhuis waar sy ouers verskriklik beklei het. Hy het nie geweet jy kan aan 'n etenstafel gaan sit sonder harde woorde, sonder beklei nie. Toe hy 13 jaar oud was, het hy besluit hy gaan wegloop. Hy is klaar, hy kan nie hierdie spanning meer hanteer. Maar gelukkig het hy dit vir sy oom gesê en sy oom het gesê, ek sal jou na 'n maatskaplike werker toe vat en hulle gaan vir jou by jou huis sit by mense wat na jou kan omsien. En gelukkig was daar voogouers wat hom ingeneem het. Daar as 'n jong seun het hy vir die eerste keer gaan aansit aan 'n tafel waar mense lag en gesels en uitvra oor die dag en belangstel in mekaar en daar nie 'n enkele harde woord geval het. Sjoe, my ouerhuis met my ouers wat 50 jaar getroud was, het ek nie 'n enkele ruzie tussen hulle twee beleef nie. Hulle het mekaar met die hoogste agting, met soveel sagtheid en liefde hanteer, mekaar altyd aangemoedig en bemoedig. So, dit bring ons by die ander kant van hierdie saak, by die positiewe sy. Gelukkig sê Jakobus ook van ons, daar is 'n baie sterk positiewe sy, en ons lees hier in Jakobus 3, die wysheid wat van bo kom is sonder bybedoelings, vredelievend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelee en goeie vrugte, onpartydig, opreg. Dit is soos 'n groot oes van geregtigheid, van vrede in 'n menselewe. So iemand beteken geweldig baie vir die mense rondom hulle. Maar dit bring ons in die eerste plek by die vraag, wie is jy as ma, as pa, as kind, maar veral vandag as moeder? Abraham Lincoln, Amerika's president, het gesê, no man is poor who has a godly mother. En in sy eie lewe kon hy getuig daarvan. Want elke dag van sy lewe het hy tyd geneem om die Bybel intens te bestudeer en te lees. Omdat hy van kleins af die heilige skrifte leer ken het, soos Paulus vir Timoteus gesê het. So het sy ma hom ook groot gemaak. As jy 'n godvreesende ma het of gehad het, kan jy so dankbaar wees. In Spreuke 31 vers 30 lees ons, skoonheid gaan verby, maar die eienskap wat by 'n vrou die hoogste lof verdien, is dat sy vir die Here ontsag sal hê. Lynn Sweet het weer eens gepraat oor, hoe word jy dan nou 'n goeie mens? Hoe word jy iemand wat jou tong kan beheer? As Jakobus sê, niemand kan dit reg kry nie, sê Lynn Sweet vir ons, die Heilige Gees kan ons help om dit te doen. Hy kan vir ons die krag gee. Om eg Christen te wees, sê hy, is 'n ervaring van God, waarin jy jouself in hom verloor deur die krag van die Gees. Die krag van Christus, dis 'n geskenk van die Heilige Gees.
Dis 'n ervaring van God, dis 'n ontmoeting met God. Dis om God as 'n lewende werklikheid te leer ken, die bron van alles wat mooi en goed is. Die bron van die ganse wêreld en werklikheid. Nou vra hy, waarom soek jy na selfvervulling? Hoekom luister jy na hierdie dinge wat sê, dit gaan net alles oor jouself en kry tog net 'n beter selfbeeld? Nee. Waarom soek jy nie eerder na God nie? Godsvertroue is baie belangriker as selfvertroue. En as jy God vertrou, dan leer jy jou egte selfvertroue. Die vrug van die Gees is selfbeheersing. Die Gees vat jou nie oor asof jy maar net 'n stuk hout is wat hy nou net, of 'n rekenaar, harde skyf wat hy nou maar net sy sagte ware op kom inskryf. Nee, hy het 'n verhouding met jou. En deur hierdie verhouding kom, moedig hy jou aan om te doen wat reg en goed is, om jouself te beheer, om jou gevoelens, emosies, begeertes in toom te kan hou. Hy stel jou in staat daartoe. So Christen wees, Len Sweet, is eerder om jouself weg te gee, as om jouself vol te maak, om jou talente te gebruik, in God se koninkryksdiens, nie om te soek na geluk bo alles nie, maar om te weet ware geluk lê daarin dat ek myself weggee in dade van diensbaarheid en omgee vir ander. En die liefde vir God maak van jou 'n liefdevolle mens. So die vraag is, wie is jy? Is jy dwaas of is jy wys? Is jy 'n goeie ma? Is jy 'n goeie pa? Is jy 'n goeie vrou, 'n goeie man? Lewe jy as 'n wyse mens met insig en empatie? Praat jy met insig? Praat jy met empatie? Gaan sit jy partymal net by jou kind en luister. Luister om hulle harte te hoor. Want jou tong is vuur, maar is nie net 'n veldbrand nie. 'n Tong is ook vuurherd. Wat warmte gee, lig. Dit is vir my nog nie so lekker om in die winter voor ons kaggeltjie te sit by die huis. Of om by my kinders te wees daar in die Parel en voor hulle heerlike kaggel te sit met die honde en die kindertjies. En hy warmte te beleef en hy samehorigheid te beleef. Vuur gee ook lewe, energie en krag. Dit kan jou tong alles doen. God het vir jou soveel krag gegee wat jy moet gebruik om God te verheerlik. Daarom moet ons ook kyk hoe ons met mekaar kommunikeer, hoe ons ons tong gebruik. In eerste plek, sonder woorde, hoe is jou liggaamstaal, hoe kommunikeer jy? As jy net instap in die huis met 'n glimlag, maak dit al so 'n groot verskil. As jy van die werk afkom en jy is gefrustreerd, iemand jou te na gekom, jou baas het jou dalk beledig, of jy werk dalk in 'n kultuuromgewing wat totaal anders as jou eie is, en waar mense jou dalk, waar jy voel, daar word teen my gediskrimineer, en ek word heeltyd een kant gestoot, en ek moet veg vir oorlewing, en jy kom moeg en uitgeput by die huis aan. Voor jy nog by die huis instap, moet jy net besef, dis nie my vrou of my kinders se skuld, dat my werksomgewing nie lekker is nie. Moenie dit kom afpak by hulle nie. Moenie van jou huis die asblik. As jy in die huis instap, kom wys met jou gesindheid dat dit vir jou lekker is om by die huis te wees. Dat jy uitgesien het, dat dit vir jou 'n veilige hawe is, dat dit vir jou 'n plek is waar jy net weer gewaardeer kan voel en kan afpak. En wys dit deur eerste jou waardering vir ander te wys. Skep daardie atmosfeer in jou eie huis. Jou stemtoon, nee, dit is so belangrik weer eens, hoe jy sê wat jy sê. Dat jy nie maar net voor die televisie sal sit en sê, vrou, ek is lief vir jou nie. Dat jy by die etenstafel sal uitreik, jou hand, haar hand sal vat, aan die oë sal kyk en sal sê, my vrou, weet jy hoe kosbaar is jy vir my? Weet jy hoe lief is ek vir jou? As ek môre weer uit al die vroue in die ganse wêreld moes kies, het ek weer vir jou gekies. Daar is niemand soos jy in my lewe nie. Ek waardeer wie jy is en ek waardeer alles wat jy vir ons doen. 'n Sagte antwoord keer die grimmigheid af, sê die boek Spreuke. Sagtheid, sagmoedigheid. Ons lees in Korintiërs van die vriendelikheid van Christus. 1 Korintiërs 13 sê die liefde is nie romanties nie, is geduldig en vriendelik, want het besef ons is nie perfek nie. Daar is nie 'n perfekte ma in die wêreld nie, of pa nie. Maar die liefde is vriendelik, want ons aanvaar mekaar, foute en al. Die vrug van die Gees is sagmoedigheid en vriendelikheid. Dis nie ek wat dit regkry nie. Dis die Gees wat my in staat stel om my tong te beheer, sodat ek met liefde kan kommunikeer en sodat my kind kan weet, ek glo in jou, my kind. Ek het vertroue in jou. My eerste dag matriek het my pa na my toe gestap.
vir my gesê, Dani, ek wil net vir jou sê, ek het baie vertrou in jou. En as ek terugdink, kan ek nie eintlik weet, hoekom nie, want my graad 11 jaar was nou nie regtig so wonderlik wat die akademie betref nie. Maar die woorde het gemaak dat ek 'n doktersgraad in teologie kon verwerf. Dat ek begin glo het in my eie talente en my eie vermoëns. Jou woorde het geweldige krag in jou kinders se lewe. En as jy hulle ernstig seer gemaak het, weet jy wat dit beteken vir jou kind as 'n ouer kom sê, my kind, ek is so jammer, ek het hierdie of hierdie woorde vir jou gesê. Of dat ek gesê het, jy is altyd lui of soms is jy ja, maar ek weet dit is nie regtig wie jy is nie. Ek weet jy is 'n pragtige kind, ek weet jy wil net die beste gee, ook vir ons huis. En jy wil ook graag hier 'n bydrae maak in ons huis. Dit verander 'n kind se gesindheid baie. Spreuke 12 vers 18 sê, wyse mense bring genesing met wat hulle sê. Doen dit met jou woorde en jou stemtoon. So, hoe kommunikeer jy as jy kwaad is? Hoe kommunikeer jy in konflik situasies? Gee eers maar so 'n paar oomblikke, tel tot 10 of stap eers bietjie weg en sê, ek gaan nou praat met julle en gaan koel bietjie af, stap om die huis, gaan speel bietjie met die hond, raak net rustig. En dan kan jy kom praat. En eerder as om te sê, maar jy is altyd laat, of jy is altyd dit, of jy doen altyd dat, begin met, ek voel hartseer as jy laat kom en jy laat weet my nie, want dit laat my voel, jy ag my nie, ek is nie vir jou belangrik nie. En natuurlik sal 'n man op so iets reageer deur te sê, ek is so jammer my vrou, dit was glad nie my bedoeling. Maar as jy begin deur te sê, jy is altyd laat en jy is regtig treurig en jy het geen agting vir my nie, gaan hy onmiddellik begin deur self te verdedig. Leer om jou hart oop te maak, leer om vulnerable te wees. Veral as jy as man dit doen en begin praat oor jou emosies, weet jy hoe diep dit jou vrou kan raak. Ek is nou in gesprek met 'n jong paartjie wie se dogtertjie ek doop een van die dae en hierdie gesprekke beteken vir my so ontsaglik baie. Want sy sê voortdurend, my man is iemand wat op so 'n mooi manier met my praat. Hy kan sy emosies met my deel en vir my vertel hoe hy voel. En ek het gedink, mans is nie so nie, maar hy is so. So, ons hoef nie hierdie idee te hê, alle mans is nou maar so, dat hulle nie, dat hulle als opkrop of vir 3 dae net in garage werk onder die motor en met niemand praat nie. Jy kan praat. En die oomblik as jy praat, is dit partymal soos 'n damwal wat breek. En dan maak jy jou verhouding oop met jou huismense. Hoe kommunikeer ek 'n liefdevolle gesindheid? Met opregtheid en met deernis. Met omgee, deur regtig om te gee vir jou mense. Om alles saam te vat, woorde het krag. Dit kan soos 'n veldbrand mense se lewensverhoudings verwoes. Maar dit kan ook vreugde en liefde en warmte en innigheid bring. Dit kan 'n verhouding so verdiep en so verryk. Dit kan maak dat 'n kind altyd met die grootste dankbaarheid aan ma en pa sal terugdink, al is hulle lankal nie meer daar nie, soos wat ons oor ons ouers voel. Wat is jou nalatenskap? Iemand het gesê, ek kan nie altyd onthou wat iemand gesê het nie, maar ek kan altyd onthou hoe hulle my laat voel het. Gee regtig vir elkeen van jou kinders evenveel om, sonder wit broodjies. Het jy hulle evenveel lief? Wys jy dit vir hulle? Sê jy dit vir hulle? Is jou gedrag so dat hulle dit kan sien in jou optrede? Dan kan jy met rustigheid ontspan. Want jy gaan nie perfek wees nie, maar jy kan dankbaar wees dat jy gedoen het wat jy geglo het reg is. Dat jou kinders met liefde gedissiplineer het en die regte pad gewys het, soos wat die Here dit van ons vra. Dan skep jy met jou woorde 'n kaggelvuur met lig en warmte en lewe waar jou familie altyd graag sal wil saamkom om in die warmte van jou woorde te kan leef. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, baie dankie dat u woorde vir ons soos 'n kaggelvuur is. Dat ons by u kan kom sit, aan u voete kan kom sit, kan kom luister, u woorde kan inneem en dat hierdie woorde ons harte warm maak. Soos wat Kleopas hulle gesê het, toe hulle die hele dag lank saam met
hier gepraat het, na die opstanding, het sy woorde nie ons harte warm gemaakt. Heere, gee dat ons woorde mekaar sy leven sal verwarm en lig en hoop en blydskap en dankbaarheid sal bring. Dat ons as ouers ook die moed sal hê om soms ons kinders met liefde aan te spreek en dat dit ook vir hulle hoop sal gee en moed sal gee vir die pad wat voor lê. Ons bid dat U ons hele gemeente sal seën, Here, my kollegas in die gemeenteraad en ons personeel en die werk wat in ons gemeente gedoen word. Elke aksie wat in ons gemeente gedoen word. Ons sake ontbyt in ons belangegroepe en ons uitreik aksies. Ag Here, dat U dit alles baie ryklik sal seën. Baie dankie dat dit so goed gaan met die groentetuin daar in Tembisa. Dat daar mense is wat nog meer in kom plant en dat hulle dit kan uitdeel en weggee. Dankie vir U genade van mense wat geld uitgehaal en geskenk het sodat hierdie projek kan gebeur. Dankie dat mense in ons belangegroepe mekaar kan leer ken, mekaar se hande kan vat, mekaar as Christene kan leer liefkry selfs op die golfbaan soos wat ons maandag kon beleef. Dat jonk en oud skoolkinders en ouer mense saam kon speel en 'n wonderlike dag saam in die natuur kon geniet. We gee Here dat al ons groepe so sal groei en dat dit ook 'n manier sal wees om mense in te nooi in U wonderlike koninkryk. Here, ons kom bid dat elkeen van ons lidmate wat ernstig siek is, nabij sal wees. Ons dink aan Anne Donahue en soveel ander Here in ons gemeente wat swaar kry. Ons dink aan Michelle en Anne Skols, wie sy hele gesin aan COVID ly en so kom bid ons ook vir Annie Jacobse kinders wat ook een hele gesin COVID het. Kom bid ons vir ander mense in ons gemeente wat met kanker worstel en mense wat met soveel dapperheid en moed leef. Ons dink aan Judy Jans van Rensburg, Here, en dankie dat sy deur haar behandeling is en dat het met haar beter gaan. Ag Here, ons kan nie almal sy name noem nie, maar ons wil hulle elkeen aan U kom opdra en ons wil kom vra dat U vir hulle moed en geloof en krag sal gee om te volhard op hulle weg. Ons vra ook dat U ons land sal seën. Ons kom bid, Here, vir die mense in Natal wat so swaar kry. Ons kom bid vir die mense in die Oekraïne en veral vir Vadim Podupski. En ons kom bid, Here, dat U vir hom as 'n sendeling in daardie baie moeilike omstandighede elke dag krag sal gee om U evangelie aan hierdie soldate te bring. Hou U hand ook oor ons, Here, en oor ons land en gee dat hier ook in ons land 'n kentering kan kom, eerlikheid en opregtheid en voorspoed en genade. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons sê vir julle elkeen dankie vir julle wonderlike bydraes vir Kruin Gemeente, dat hierdie gemeente kan bly groei en dat ons ons personeel kan onderhou en dat ons vir ons kinderhuis kan sorg en dat ons vir ons ouerhuise kan ondersteun en dat ons soveel goeie dinge kan doen in ons gemeenskap. Sonder jou bydrae sou dit verseker nie moontlik gewees het. Ontvang nou die seën van die Here en gaan lewe ook in hierdie nuwe week in sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap met sy Heilige Gees sal by julle wees en bly. Amen.